Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige Saterdagoggend. En ja, 'n pragtige vers wat ons vanoggend uit Jesaja lees. Jesaja 30 vers 19. Hoor hierdie woorde. Ja, volk wat op Sion in Jerusalem woon, julle sal sekerlik nie meer huil nie. Die Here sal beslis genade aan julle bewys op julle roepstem om hulp. Wanneer hy hoor, sal hy antwoord. Jo. Vriende, hoor die sekerheid hiervan. Hoor die bevestiging en die moed wat hulle ingepraat word. Ons hoor woorde soos julle sal sekerlik nie meer huil nie. En dan die Here sal beslis genade aan julle bewys. Hoor die sekerheid daarvan. Hierdie sekerheid, en ons gaan in die volgende verse, soos môre en verder daarna toe terugkom, hoe dit absoluut bevestig word en hoe die woorde waar geword het in die Here Jesus Christus. Ek en jy as Nuwe Testamentiese gelowiges kan nie anderste om wanneer ons hierdie woorde hoor aan die kruis vas te kyk nie. Vriende, minder as 'n week, dan is dit Goeie Vrydag. Daar het God beslis genade aan ons almal bewys. En daar is die bewys van God se liefde. Daar is die bewys dat hy ook verder genade aan ons sal bewys. Hoor hierso, op julle roepstem om hulp. Wanneer hy hoor, sal hy antwoord. So kom ons hou ook daaraan vas, dat God gaan hoor en hy gaan antwoord. Amen. Here almagtige God, dankie vir die ongelooflike teks. En ja, Here, bevestig ook in hierdie tyd vir ons dat U hoor. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en ook 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.